Goeienaand. Ons het in Filippense 1:27 die opdrag gekry om 'n lewenswandel te hê wat in ooreenstemming is met die evangelie van Christus. En nou in hoofstuk 4 kom Paulus terug na hierdie opdrag toe deur vir die gelowiges 'n stel praktiese opdragte te gee oor hoe hulle elke dag kan lewe. En tog kan ons elkeen van hierdie opdragte ook kan toepas binne in die konteks van lyding en teenstand spesifiek die lyding en teenstand wat die Filippense geleef beleef het aan die hand van hulle ongelowige bure binne die stad Filippi. Die eerste opdrag is: Wees bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Hierdie is tenal nou 'n bekende opdrag vir ons, 'n getuienis wat ons meermale in hierdie brief raak lees rakende die lewe van Paulus en die, ons weet nou al dat dit 'n opdrag is tot blydskap nie in myself en my eie omstandighede nie maar in die Here en spesifiek in die vooruitgang van die evangelie as my hele lewe daarop gerig is om die evangelie te verkondig dan kan ek my verblei in die Here want dit is hy wat die goeie in my begin het en dit einduit sal voltooi Die volgende opdrag is om onskiklik te wees teenoor alle mense in vers 5 van hoofstuk 4. Wees onskiklik teenoor alle mense, die Here is naby. Moenie daarop uitwees om elke keer te wil terugslaan of om wraak te wil neem nie. Laat dit eerder duidelik word dat jy daarna streef om te lewe so vriendelik en so nederig soos wat Jesus vir ons beskryf word in 2 Korintiërs 10. Gebruik elke geleentheid om die evangelie te verkondig om dit te bevorder, selfs al is dit teenoor mense wat vir jou lyding en teenstand veroorsaak. Wees onskiklik teenoor alle mense en onthou dat die Here naby is. Elke oomblik wat verbygaan is, 'n oomblik wat ons nog nader is aan die weerkom ons Here Jesus Christus. En op daardie dag sal ons lyding en ons stryd tot einde gebring word. Op daardie dag sal ons sien dat die evangelie wel die oorwinning behaal. Daardie dag sal ons sien hoe elke knie buig en elke tong bely dat Jesus Christus die Here is tot eer van God die Vader. Ons het daarom ook vrymoedigheid om tot die Here te bid en onsself nie oor te gee aan 'n lewe van bekommernis nie. Vers 6 moet oor niks besorg wees nie. Dis dieselfde opdrag as wat Jesus in Matteus 10 aan sy disippels gegee het, toe hy vir hulle gesê het om nie besorg te wees nie, om hulle nie te bekommer oor wat hulle moet sê wanneer hulle uitgelewer word nie, omdat die Here self aan hulle die woorde sal gee wat hulle moet sê. So word ons hier opgeroep om nie ons lewens vol te maak met bekommernis nie. Nie ons lewens vol te maak met vreesagtigheid nie met oor niks besorg wees nie sê vers 6 maar maak en alles julle begeertes deur gebed en smeeking en met danksegging aan God bekend. Die Here het ons nie maar net in hierdie wêreld gelos as mense wat uitgelewer is aan ons omstandighede nie. Ons lewe in hierdie lewe as mense in wie hy reeds die goeie begin het en ons weet hy sal dit voltooi. Dis hy wat in ons besig is om die goeie te doen en ook in die wêreld besig is om die goeie te doen. Dis hy wat deur die besig is om die evangelie uit te dra, uit te stuur deur die hele wêreld. En dis hy wat ons geroep het om hierin saam te werk, saam te leef met die evangelie. En daarom skenk hy aan ons die vrymoedigheid om deur gebed en smeking en danksegging al ons begeertes aan hom bekend gemaak uiteindelik as ons al hierdie opdragte saam uitvoer as ons 'n lewe leef in ooreenstemming met die evangelie van Jesus Christus het ons die belofte van die Here dat die vrede van God oor ons wat alle verstand te bowe gaan oor ons harte en gedagtes die wag sal hou in Christus Jesus. Ons sal beleef dat ten spyte van ons lyding en teenstand daardie vrede is van God se teenwoordigheid by ons. 'n Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Goeienaand